Goeiemiddag, liewe vriende. In Johannes 6 vers 63 praat Jesus met ons en hy sê, dit is die gees wat die lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek, is gees en dit is lewe. Ons weet dat God die aarde met sy woorde gevorm het. Hebreërs 1 vers 3 sê, God hou die aarde met sy magswoorde in stand. Weet jy, as God sy woord van die aarde sou onttrek, sal alles soos wat ek en u dit ken, in mekaar val. Dit sal uit mekaar val, dit sal ophou bestaan. Vir my en vir jou, as kind van God, is God se woord van uiterste belang. God se woord is die lewe in my lewe. Kan jy jou voorstel? Ek kan. Hoe anders jou lewe sal lyk as jy elke woord van God spreek in plaas van om jou eie gedagtes, jou eie woorde te spreek. Ek weet en ek glo met my hele hart dat my lewe as kind van God in die eerste 38 jaar totaal 'n ander prentjie sou gewees het. Jeremia 1 vers 12 beloof die Here, hy sê ek is wakker om my woord te volbring. Die Here sê sy woorde sal altyd waarheid wees. Die Here het ook vir ons gesê, dit is die waarheid wat ons sal vrymaak. Hy het nie gesê dis liefde wat ons gaan vrymaak nie. Met ander woorde, ons is lief vir mekaar, want God is die liefde in my lewe en uit daai liefde uit is ek lief aan mekaar, vir ander mense. Maar dit beteken nie dat ek net liefde met iemand kan deel en dat dit al is wat hulle sal versterk, bemoedig en wat hulle sal lei nie. Nee, die Here het gesê, dis die waarheid wat julle gaan vrymaak. So ek moet in liefde, in God se liefde, ook die waarheid met ander deel. En ook hierdie waarheid vandag, dat God se woord is letterlik die lewe in my lewe. Weet julle, God het ook so met Josua gepraat. Onthou nou, Josua moes oorneem na Moses. En selfs ons in vandag se lewe erken die man wat Moses van die volk was. Hy was hulle leier, hy was 'n godsman, hy was 'n belangrike mens in die Israeliete se lewens. En hier kom 'n jong man Josua wat nog nie opgelei is nie, Josua wat dalk met soveel glorie gekyk het en in sy eie oë om te kyk van, hoe kan ek ooit in hierdie man Moses se voetspore stap? Hoe kan ek 'n volk lei? Kyk net wat het Moses alles gedoen. Julle en hoor nou net, wat sê die Here vir Josua in Josua 1 vers 8. Hy sê hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeins dit dag en nag. Hierdie bepeins beteken om dit te bedink, om dit daarop te mediteer, sodat jy nougeset kan handel volgens alles wat daarin geskrywe staan. En hier kom die belofte, want dan sal jy in al jou weë voorspoedig wees, en dan sal jy met goeie gevolge handel. Die Here het nie vir hom gesê, ek gaan vir jou 'n stuk grond gee nie, of ek gaan vir jou 'n huis gee nie, of ek gaan jou 'n magtige man maak nie. Die Here het vir hom gesê, vat my woord, hierdie wetboek van my, en skryf dit op die tafel van jou hart. Want wanneer hierdie boek van lewe joune geword het, sal jy suksesvol wees. Nou gaan julle dadelik vir my sê, maar ek het nie tyd nie, dan ek het nie tyd om die hele dag te sit en Bybel lees nie. Dis nie wat ek bedoel nie. Weet julle, die Here sê mediteer in sy woord. Nou ons is nie almal baie lief vir die woord meditasie nie, maar mediteer beteken maar om te bedink, om te bepeins. Weet julle wat, bekommernis is ook meditasie. Dit waaroor jy dink, jou gedagtes, of dit nou negatief of positief is maar meditasie. 'n ander betekening van die woord bepeins is om te prewel. Met ander woorde, om saggies hierdie woorde te sê. Weet jy, dit maak 'n verskil om God se woorde in jou mond te sit en deur daardie woord te lewe.
God beloof jou vandag, soos wat hy in Jesaja 55 vers 11 is opgeskrywe, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waaruit ek dit uitstuur. Om tyd in God se woord te spandeer, om sy woord myne te gemaak het, julle het my lewe verander. Dis regtig my resep as kind van God van sukses. Want my woorde, my gedagtes as 'n gewone mens het slegs dood en vernietiging veroorsaak. My woorde was, ek dink 95% negatief, of dit nou uit 'n omstandigheid uitgekom het of som net hartseer. En vandat die dag wat ek besef het, hierdie waarheid, het ek God se woord begin myne maak. En weet julle, om God se woord joune te maak, beteken dat dit in jou hart gaan lê. En dit wat in jou hart dan lê, daar waar ek 'n vakuum in my hart gehad het nou vol geword met die Here se woord. So wat gebeur as jy in 'n krisissituasie is? Die eerste ding waaraan jy dink, sal 'n woord wees. En dan kan ek nie in vrees leef nie. Dan is daar die vrede wat alle verstand te bowe gaan, myne in Christus Jesus, want sy woord is nommer 1 woord in my lewe. Wees geseënd, wees lief vir die woord van die Here, spandeer tyd by sy voete. Jy sal niks beter in hierdie lewe vir jouself, vir jou gesin, vir jou familie, vir jou geliefdes, vir jou werk, vir die wêreld kan doen, as om tyd in die woord saam met Vader God te spandeer nie. Wees geseënd, liewe vriende, ons gesels weer volgende week. Totsiens.